So aangesels nou met een van die ambassadeurs van Afrikaans.com. Ja, ek gesels met Frederika van Afrikaans.com, want het sê so lekker. Goeiemôre, suster. Goeiemôre. Nou, vertel bietjie, Afrikaans.com, jy is 'n ambassadeur, en daar's lekker goed op hulle webblad op hierdie stadium aan die gang. Ek weet hulle het moedertaalonderrig debatte gehad. Waarvan nou jou op hulle webblad? My absolute gunsteling ding op die webblad is so 'n ding wat hulle noem kopkrappers. En dis basies maar idiome en uitdrukkings. En ek moet vir jou sê, as iemand wat 'n krane geleeser is, het ek 'n hele spul nuus al ontdek. En ag, dis nou net lekker, dis so interessant. Jy ontdek die hele tyd nuwe goeders, nuwe maniere, nuwe uitdrukkings. Nou op jou profiel op die webtuise wat mense nou kan gaan kyk, sê jy iets wat vir my nogals interessant is, en dit is dat jy nie daarvan hou as mense kla oor jong mense wat hulle taal meng nie. Brei vir my asseblief uit. Man, ek voel net as vir 'n taal om gesond te wees, moet jy hom kan speel. Jy moet hom kan afbreek en opbou en in hom kan speel, jy weet. En ek voel daar is te veel mense wat te groot klem sit op suiwer Afrikaans. En suiwer Afrikaans beteken eintlik maar 'n Afrikaans wat ons 'n paar jaar terug gepraat het. En as jy kyk na Afrikaans in sy geheel, dit is 'n taal wat kom uit soveel verskillende tale. En ek dink vir ons om nou op te hou om daai tipe van ding te embrace is dom. Want ons sit met 'n land met 11 pragtige tale, en om net van almal te leen is, ek voel baie eie aan Afrikaans, en ons kan gerus maar aanhou. En ek verstaan dis politiek gelaai vir sommige mense dat 'n taal so aangemoedig moet word om gemeng te word, maar ek dink, en dis die groot ding van Afrikaans wat kom ook, daar's plek vir beide daai sieninge, maar ja, ek voel ons taal is heeltemal te mooi. Daar's heeltemal te veel verskillende dialekte om nou te wil kom met 'n standaard Afrikaans en te wil sê, jy weet, almal moet so praat. Dit is onregverdig. Dit veral nie ten koste van Afrikaans nie. Presies, nee. Presies. Ja. Gepraat van ten koste, jy hou baie van kos maak, net soos ek. Waarin dink jy lê die lekkerte van om 'n groot tafel saam kuier met kos? Jy is helemaal reg, kos is absoluut die toppunt van bestaan, voel ek. Maar as dit kom by om 'n tafel sit, is of my niks so lekker soos die stories nie. Daar's niks so lekker, en daar's ook geen, daar's nie 'n ander taal wat my stories mooi vertel, soos Afrikaans nie. Dit gaan oor die kos, maar ek kan nie van alleen eet nie. Ja. Dit gaan oor daai samehorigheid, dit gaan oor daai stories en die grappies en die, jy weet, ja, so dis absoluut vir my wat kos hart maak klop is die stories en die saamhorigheid. Sê net vinnig vir my, dink jy as 'n mede jong mens dat in 'n samelewing waar dit lyk asof alles vir Engels, ten spyte van taal meng, dat daar nog plek is vir 'n veldtog soos Afrikaans.com? Ek dink absoluut so. Ek dink daar was 'n baie groot risiko dat Afrikaans.com baie konservatiewe tipe beweging kon wees, maar mense kan sien dat, en dis ook hoekom ek myself graag finansiëel met hierdie organisasie is, omdat ek kan sien dat hulle daadwerklike poging aanwend om insluitend te wees, om jou tweede en derde taalsprekers aan te moedig om jy weet, hulle tweede en derde taal, wat nou in hierdie geval is Afrikaans, beter te praat, om jou eie dialek van Afrikaans beter te praat en beter meer lewendig, nie noodwendig meer suiwer nie. Maar ja, so dit is wat vir my fantasties is van hierdie projek, is daai platform wat dit skep, platform van aanmoediging, want op die einde leef die taal maar in jou mond, nie op 'n webblad nie. So, Frederika, dit was baie lekker om jou te ontmoet, baie dankie. As jy net soos Frederika Fourie deel wil word van hierdie fantastiese initiatief, gaan sommer nou na afrikaans.com. Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, en onthou, as jy vanoggend ons gesprek met Exponent gemis geloop het, dan kan jy gaan kyk op ons DGO YouTube kanaal, en daar is sommer baie onderhoude goed wat jy al kan sien, maar gaan kyk dit daar, en dan môreoggend so 8 minute oor 6 gesels ons weer met Floris Slabbert. Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt, jy het geluister na Somebody to You, The Vamps en Demi Lovato. Ons volgende gas, ons tweede gas is nog steeds by ons. Ons is nie vir John weggejaag, John Jansen Manganyi. Manganyi. Yes. Hy is ek ons hierdie fanne werk. Maar dis soos van huisteen, is net so moeilik, dink ek, as jy Chinese is. Oors gesels, ons het vinnig jou story gehoor. Ongelooflike story, jy weet van hoe jy aangeneem is
En mense jou gehelp het met jou matriek en toe jou studies. En net vinnig na matriek, waar het jy gaan studeer?